Hallo en welkom bij Fokus, ek is Lynette Francis. In vanaand se program bespreek ons die kwestie van bruin identiteit en ons vra wat bruin mense se erfenis is en of hulle wel oor 'n kultuur beskik. Erfenisdag was gister landwyd gevier is, het weer vrae laat ontstaan oor bruin mense en hulle rol in 'n nuwe Suid-Afrika. Die sogenaamde Coloured Fees wat die afgelope naweek in Rivoli in Johannesburg gehou is, is volgens die organiseerders 'n wenresep. Die fees wat vermaak vir oud en jong verskaf, is 'n platform waar bruin musikante, digters en dansers sal stel kan wys. Dit is die eerste fees van sy soort hier in Johannesburg. Regisseur Jolien Phillips en kameraman Ndabe Kumalo het by feesgangers uitgevind hoekom hulle die geleentheid steun. Soos jy kan hoor in die achterkant, is ons music wat speel op reg die festival. Whether jy een R&B artist is of een hiphop artist of whatever. Gisteren toe ons geopen het, sê Ronald, jy is oor die jare, jy het ons nog nooit ons musiek regtig gehoor op die radio en goed verstaan. So, as dit een geleentheid is, as dit een kick-off is of een start is at least, dat ons mense se music gehoor kan word. En daar is soveel ouens wat nice, wat ons beter as my, beter as die vorige beraas is, wat een music net uit kan kom en waar klomp mense dit kan hoor, as hulle nice is. Van baie van die kinders dwaal rond in die straat, so jy moet hulle woord tellen dat daar different activiteite is, sport, drama, jy weet, muziek, so dat hulle ook hy inspiration het om een dag jyself op hy stage te wees. So is het type van een motivation vir hulle. Het is om die kinders hulle kultuur te leer en hulle aan te moedig, want dit is goed. Dat hulle weet waar vandag hulle kom, wie hulle is en waarvoor hulle staan. En soos ek gesê het, Bryden Pauls hou vandag die rekord in rugby en hy is 'n kleerling. So daar is goeie kwaliteite en daar is goeie kwaliteite waarop gewerk kan word en wat hulle moet net gepolish word. As ek graag wil een baie groter audience gehad het, dan zou al die workshops geskiet het soos dit op die program was. Ongelukkig het nou ongelukkig nie gebeur omdat die opkomst so swak was. En daar is 'n paar uiteenlopende menings daar. Soos voorgenoem is Erfenisdag gister landwyd gevier. Hoewel baie Suid-Afrikaners verkies het om die dag om die braaivleisvuur deur te bring, was daar wel gemeenskappe wat hulde gebring het aan hul kleurryke kultuur en hul erfenis. Hoewel bruin mense, net soos ander bevolkingsgroepe, deur die land se grondwet erken word, is daar wel die wat glo hulle word gemarginaliseer. By my in die ateljee om oor die kwestie te praat, is die redakteur en skrywer Rylan Fisher, 'n bekende aktivis en leier van die Coloured beweging Ronald Dyers, die filmmaker Beverly Mitchell en in ons sepend ateljee is Christo van der Rede, lid van die Weskaapse Kultuurkommissie. Goeienaand en baie welkom aan almal van julle. Ronald, kom ons eers met jou gesels daar. Een van die insette sê een van die sprekers, hulle wil vir hulle kinders leer wat en wie bruin mense is en wat hulle erfenis is. Ja. Hoe sou jy dit bestempel? Ek dink die probleem lê basies daarin dat ons nie enige media kanale het wat noemenswaardig ons erfenis aanspreek, die verlede in terme van ons geskiedenis en so aan nie, die liedjies wat ons sing, die speelietjies wat ons speel en so aan, die taal wat ons praat en so aan. Dit word nêrens verbeeld, daar's nie kanale wat dit uitsaai nie, jy lees dit amper nie. So dis wat die mense graag wil hê, dat ons weer kan hoor wie ons regtig is en kan weet wie ek regtig is. Nou mamma, wat sê jy nou, wie en wat is bruin identiteit en bruin erfenis of kultuur? Ek dink bruin identiteit en bruin kultuur en so aan het 'n menige aspekte en faktore saam. Onthou, ons is die een groep wat regtig almal saambind. Ons het Indeer, swart, wit familie en so aan. So dis 'n samenvlansing van dit alles. En dis nie so eng soos kom ons sê net die Afrikaner of net die Tswana of net die Zulu kultuur nie. Dis baie breed. Dis die nuwe Suid-Afrikaanse kultuur waarin ons beweeg. Hy praat van, daar is nie genoeg kanale om daar die identiteit te reflekteer nie, Beverly, maar jy is 'n filmmaker. Hoe sien jy dit? Hoe weerspiele mens dan bruin identiteit of bruin erfenis? I think the most important thing is that at this juncture in our history, what we're discovering is that a lot of colored people don't know their history. So I think as a filmmaker, for me, what is important is to unpack that history, because the colored identity really only came about in terms of a colored identity in 1950 with the Population Registration Act. Very few people know what they were prior to 1950. So it's a very recent thing, and I think it's something that is fluid, and it's something that we need to discuss more on a national level, and television and radio and newspapers
are definitely a way to bring this discussion onto the national agenda. Ek wil gou eers vir Christo vra, veral omdat hy by kultuurkommissie sit. Christo, waarom dink jy is daar hierdie oplewing oor bruin identiteit juis en veral daar in die Weskaap? Lenet, ons lewe in die eerste plek in 'n demokrasie. Ons is voorbij apartheid. Apartheid ons gaan indruk in vier boksies. Jy is wit, jy is bruin, jy is indeer en jy is swart. Deesdae het ons keuse. Mense besluit self hoe hulle identiteit en hoe hulle kultuur wil uitleef. En baie interessant, sommige mense sê ons is Khoisan. Ander sê ek is bruin, ander sê nee, ek is net Suid-Afrikaner. Ander een sê nee, ek is swart. My vraag natuurlik is, wat maak jy nou met daai identiteit? Gebruik jy daai identiteit om jouself op te hef? Gebruik jy daai identiteit om self trots te ontwikkel? Gaan jy skippend of kreatief om met daai identiteit? En natuurlik, die belangrikste van alles, leef jy in harmonie met jou omgewing met daai identiteit? In die Weskaap het ons as die Weskaap Kultuurkommissie uitgebreide program om gemeenskappe te help om daai keuses te maak. Maar dit moet nie net eindig by 'n keuse nie. Dit moet gaan om ontwikkeling, om opheffing en om 'n konstruktiewe bydrae te lewer tot die Suid-Afrikaanse nasiebouproses. Vreiland, hoekom is ons so obsessief oor identiteit? Jy klassifiseer jouself nie as bruin nie, maar as swart. Is dit vir jou belangrik dat daar 'n onderskeid moet wees? Ek dink ja. Ek dink dat is belangrik. Kyk, as mens waar ek vandaan kom, van die 70s en 80s en van die struggle jare, was ek baie geïnfluenced deur Steve Biko. Okay? En ek het sy definition van blackness geëmbrace. En ek dink dat die hele brain story is iets wat nou kom na 1994. Voor dit was allemaal van ons zwart, okay? En so die kleine delen van onze identity heeft ons in kant gestoord in the pursuit of being black, basically. En ik denk na 1994 het voor verschillende redenen en for instance economic reasons is one, okay? We suddenly the economy of the country is opened up to everybody, and so what happens is that you then find that there's a scramble for a small percentage of the economy by the majority of the people, and so within that context, it's an easy to try to exclude certain people from pursuing this economic cake. Okay. And so that also then raises doubts in people's heads about am I really black, you know, or am I just colored? I mean, whenever I tell people I'm black, they look at me and they say, you know, I mean, really? Ek dink Steve Biko het dit ook erken in al sy skrywes en so aan, dat daar is 'n bestaande groep, welke jy colored kleerling, brein, wat jy vandag ook al genoem, ek verkies eerder die term colored, K-U-L-L-I-D, om dit so te definieer en so aan, want ons het so 'n probleem met die bagasie wat kom met ons geskiedenis en so aan. Maar nie naas dit, naas die feit dat kom ons sê, elkeen soek sy ekonomiese plekkie in die land nie. Die feit is ook, ons het 'n unieke kulturele dimensie ook. Daar is sekere aspekte wat eie aan ons is. Vat byvoorbeeld rappers en so aan van die Weskaap en so aan. Ons is die mense wat dit begin het en so aan. En ons is die mense wat dit so ver gebring het dat dit uitgevoer is na Amerika. So daar is sekere aspekte wat beslis, jy weet, uniek aan 'n sekere groep is. Die kwessie van die swart omskrywing dat ons, we are all black and so on, die konstitusie sekere wetgewing sê, sekere groepe is beslis swart. Africans, Indians en Coloureds. So binne daai konteks, so ek het so verdiskuteer. Jy verwys na uniekheid. Ons het ons kykers ook gevra op Facebook.
ook wat hulle omtrent die kwestie dink en ek gaan 'n paar deur die loop van hierdie half uur probeer aanhaal. Bernard Karl Luke skryf: "Die eerste kultuurerfenis vir die ons breine sal beslis die Afrikaanse taal moet wees. Julle dit nou weer eens bewys met julle dialoog. Die klopse is beslis deel daarvan. Wat van die reeldanse? Egte Kaapse geregte, want is hier waar ons vandaan verjaag is. Die Nama kultuur word hoe kan net as toeriste aantreklikheid erken. Ons tradisies en nalatenskap is hier en bestaan voort, maar of dit in die hoofstroom media as kultuur erken of weergegee word, is 'n ander storie. Net hierna praat ons oor sekere aspekte van kultuur, godsdiens, wat dit is wat bruin mense dan wel bind. Bly ingeskakel." Welkom terug. Ons het die gesprek oor bruin identiteit en erfenis voort. En ons gaan net nou verwys na taal. Ek wil net gou weer eens verwys na Koi Jakes Windvogel se mening op ons Facebook webblad. Hy skryf: "Tradisies kultuur is 'n bonding wat deur almal gedeel word wat daarin glo. Neem die moslems, indien dit Ramadan is, deem almal daarin deel en godsdiens is die sentrale bonding. Dieselfde met die Jode, die Indiërs en sovoorts. Waar die Christene sekere waardes of normes afgeskaal het om aan te pas by die moderne wêreld, ons compromise ons tradisies, kultuur om daai common ground of similarities te bereik." Kom ons praat oor 'n gedeelde of 'n gemeenskaplike erfenis. Christo, ek wil juis vir jou vra, die gesprek oor godsdiens en taal wat ons dan nou bind al dan nie. Die Afrikaanse taal veral, is ons gemaklik om te erken dat ons Afrikaans sprekend is en dat ons variante of variasies van Afrikaans praat? Net dis die taal van almal wat dit praat. Ons kan nie sê dit is 'n taal wat net aan bruin mense behoort nie of aan wit mense nie of aan wie ook al nie. Die belangrike ding natuurlik is ons moet gemeenskaplike verantwoordelikheid neem vir die taal. Afrikaans is onder druk as gevolg van die oorheersende ekonomiese rol en die implikasies wat dit inhou vir die taal, en dit is nou spesifiek Engels. So ons kan nie daarvan wegkom dat as ons aan die een kant sê dat dit is ons taal, maar aan die ander kant sien ons toe dat universiteite net van die taal ontslae raak, dat ons skole net vir Engels, dat ons eie kinders deesdae Engels praat, en dat mense vir jou eenvoudig sê, maar ek kan nie behoorlik Afrikaans meer praat nie. Dis skandalig om die minste te sê. As ons praat van eienaarskap, dit behoort aan ons, dan moet ons verantwoordelikheid daarvoor neem om dit te bewaar vir die volgende geslag. Maar dan nou, dit is nie net 'n geval van Afrikaans wees nie. Ons lewe in 'n moderne wêreld, ons het aangepas. Dis 'n en-en wêreld. Met ander woorde, ek praat Engels, ek praat Afrikaans en ek leer ook deesdae om Khoisa te praat. En dan kan ek so 'n klein bietjie Nederlands verstaan. Want onthou, kultuur wat natuurlik taal insluit, is nie 'n statiese ding nie. Ons pas voortdurend aan by ons omgewing sodat ons daai uitdagings kan verwerk. En daarin lê die groot uitdaging vir die breingemeenskap, om nie breinkultuur as 'n of laat ek liewer sê breinkultuur op 'n eng manier te definieer nie, maar om dit as 'n voortdurend ontwikkelende proses te sien. Goed. En toe kom Kale TV, wat nou dan nou die geleentheid sou skep waar bruin stemme gehoor kon word. En toe staan hierdie polemiek van ons almal praat nie so nie, en daar's verskillende bruin mense in verskillende streke en hulle word nie verteenwoordig nie. Wat was die idee kortliks agter Kale TV, want jy was een van die vervaardigers, Beverly, en dan gaan ons na ons menings wat ons met van ons kykers getoets het. The thinking was that there was particularly a marginalized community that needed some form of representation. The reason why I got involved was that I was absolutely clear that we couldn't put a program on air that had your Jolly Whatnot Tithris Coon kind of humor. And the thinking was to tell people, we know you're there, we acknowledge your existence, okay? Because just to pick up on a point that Rylan made, the 1980s, which I was part of as in the struggle, was a very non-racial struggle. But the sad thing is that post-1994, we almost took on the mantle of apartheid definitions of how we saw each other. Unfortunately, there is this group of people that sometimes, even though some of them would identify as black, are not seen by other South Africans as such. So Kale TV was in a sense to say, okay, what exactly are the kind of, what's the world, what's the universe of this particular community? The criticisms that came out
because of the show was that we realized that there's no such thing as a homogenous colored community. There's no such thing as a colored people or a colored nation. Because of the discord that the program caused. And I felt that a lot of people were almost angry in the sense that we kind of used the blackface, the parody of that particular vernacular to make certain points. And people, I think, are very ashamed of that sound. It's the language they speak when they're with their mother, in the quiet when nobody else can. But what we show to the world is a baie meer formule Afrikaans. And so there's a lot of issues that so-called colored people need to deal with in terms of shame and, I think, pain of the past that hasn't really been processed, because it's a dialogue that as a country we have not yet begun to look at. We've not looked at the psycho-spiritual damage of apartheid, because apartheid actually worked in the way people perceive themselves in this country. Ons kan nou 'n bietjie verder oor daardie pyn gesels. Kom ons hoor net wat die menings is van sommige mense wat wel kykers wat wel Kala TV gesien het. Ek dink dit is interesting. At least is daar 'n program wat meer mense sê oor Kalits, hoe Kalits lewe en wat eintlik in ons lewens ingaan. Meer van ons kultuur, want almal dink ons het die kultuur nie. En dit mag nie 'n true reflection is nie, want soos ek sê, dit bring some sort of belonging in. Ons kan relate, jy weet, en is heavy nice vir ons om te sien dat SABC daarom gedink het om die kleerling op die pedestal te sit, as ek dit so moet stel. Vooral na al die commenten wat gemaakt was door Coolie Roberts. Dit wees dat ons meer is als wat sy alles blootgestel het. En dit is nie op feitlik nie. Sy het basis gegaan op wat sy gehoor het. So, ek dink het is goed dat ons ander nasies kan wees wat ons alles oor is. I think it should be like a platform for people to express how they actually do feel. I mean, how they actually live. So, you know, to minimize, you know, the stereotypes about colored people being a certain way, whether it's violent or whatnot. People don't live like how we think they live, and they should be able to express themselves that way. There should be all colors of race, being white, black, Indian, Chinese, and so forth. So I don't think it should be fair that it should be based on one race, colored TV. So I think we should just try perhaps to have more cultures included, see the stereotypes, the different stereotypes that everyone goes through daily. Dat doen niks voor Kalis, man. Dat zit ons nog steeds in een bedlijn. En is, hoe kan ik zeggen, is een beetje sneeuw. Dat is niks wauw, niet in die ding wat die mensen kan zeggen. Nee, ons nooit die kant van Kalis te zien. Hulle sê goed, hulle maak jokes van andere mensen. Hulle wees nooit die ernstige kant van Kalis TV. En hulle sê al eeuwig, andere mensen zijn stories. Ik weet niet hoe opgeleid hoe bij een nieuws ding. Hulle sê niet onze mensen, zijn eigen stories. Zodat onze mensen kunnen zelf weten waarop komen ons als Kalis. Maar dat mag niet voor mij. Voor mij, ik kijk het in zien, dat is te eentonig. Meer comedy, meer iets wat allemaal meer comfortable is. Maar die ding is meer marginalized. Is meer gekaapt dan. Dat is voor mij dus meer gekaapt dan. Dat men meer brood is. En wat hier moet hebben, hulle moet mensen use. Wat hulle doen in Kalis TV, hulle use ouwens van die kaap om een Josterse rol te spelen. En dat werkt niet. Waar hulle die original kan use. So daar was 'n paar menings oor Kalis TV. Ek wil net gou vir jou vra, Beverly het verwys dat ons het nog kwessies waaroor ons nie praat nie, pain, en sy het verwys na shame. Hoe bring ons dit dan as deel van die nasionale diskurs, of hoe dan binne die bruin gemeenskap word hierdie dinge aangespreek? You see, Lynette, I mean, the issue of identity is very, very complex, okay? I mean, I believe that all of us, for instance, have various identities. So you can be a South African, you can be a black South African, you can be a colored South African, you can be a journalist, you can be a wife, a mother, a father, a husband, etc. And at various times that identity surfaces, or various parts of your identity surfaces, various parts of your identity become the most important. I do have a problem with this kind of making colored identity the most prominent identity. I think there are many other identities that we can use and that we can promote. And in that way, we can minimize almost and show people that we are much more than this little
this person that we're trying to put into a box. Ek dink ons gesprek gaan oor kom ons sê die hele kwessie van kultuur, heritage en so aan. So kom ons plaas net daai perspektief ten minste en so aan. Natuurlik as ons jy weet ek is predikant en die ander ou is 'n skrynwerker en so aan. Fine, identity is as maar die kwessie hierso gaan oor ons kultuur erfenis. En as ons sê ons shoot color TV en so aan en van die skrywers daarvan praat van so-called colors, so-called bottle water is 'n bottle water. So-called colors bestaan nie. Daar is colors, daar is so 'n groep en so aan. Of sommige nie deel van die groep sou wil wees nie en sommige wel deel van dit is. Ons konstitusie praat van selfbeskikking. So ek kan myself beskik as 'n groep binne Suid-Afrika, binne die groter bestel en so aan. En dis belangrik vir ons mense. Ons praat nou oor color TV en so aan. En die problematiek lê daar, is ongelukkig, dat dis 'n hele siening of 'n verbeelding van ons uit 'n Wes-Kaapse oogpunt, net soos dit in die media tans is. Die taal wat ons weetie, ons praat van chommas, my bra, hoe's dit, outies en so aan. Daai taal word nie, kom ons sê, op die nasionale TV-stasies gehoor. Ons het nie 'n radiokanaal nie en so aan nie. Goed, op ons terugkom, gaan ons bietjie verder gesels oor brein identiteit en hoe gaan ons die pad vorentoe loop. Wat is die oplossings? Bly ingeskakel. Ons praat verder oor bruin identiteit en ek wil vir Christo van der Rede vra om kortliks vir my te sê hoe gaan ons bruin identiteit laat voortbou en dan seker maak ons erfenis bly behoue. Net in die eerste plek is ek 'n Afrikaan. Ek is 'n Suid-Afrikaner. Ek is 'n Afrikaans sprekende mens van die Wes-Kaap en ek kan my assosieer met die brein gemeenskap. En dit is waar ons geweldig baie ontwikkelingswerk doen. Ons fokus op die taal as 'n bemagtigingsinstrument en ons fokus op kultuur. Ons kyk na die ekonomiese moontlikhede wat jy kan ontsluit deur middel van kultuur. Maar ek kan my nie laat vasvang met 'n eng brein identiteit nie. Ronald, hoe gaan ons dit behou vir ons kinders en kleinkinders of hulle nou outies of brasse is of chommies of wat ook al hulle self wil noem? Ek dink ons geskiedenis is die rykste geskiedenis. Ons het Suid-Afrika gemaak saam met al die ander groepe. Ons het baie trots gestaan in oorlog van watter kant die struggle of Angola of waar ook al. Ons is deel van Suid-Afrika. Ons moet kom ons sê eerstens vir ons baie duidelike media kanale daar stel sodat ons kan kommunikeer wat ons erfenis wel is. En ek dink die tweede faktor is dat ons trots moet wees en sê ek is 'n Kalit ongeag wat, want die ou daar buite of hy my Tswana of my Zulu of my Xhosa vriend is, sien my as 'n Kalit. En of ek my kop in die sand gaan steek en dink ek is nie, sorry I am. So jy wil hier begin by identiteit, hoe vat dit verder? I think it's very important to allow people to define who they are. We come from a history, a very brutal history, where people were told who they were and who they were not. But to me, and it took me a long time to understand and to accept that people have the right to see themselves as colored. I don't have a problem with that as long as it's located within a black identity. My issues with colored identity often is that it's seen as also sees as hulleni. We are better. You know, black people are whatever apartheid made people think that black people are. So it needs to be understood that I'm a black colored South African as I am a black Sotho or black Zulu South African. I agree. I think I've got no problem with people identifying themselves as colored. But I think there are more important identities that you can assume. And so we must be proud of all our identities, not only the colored part of the identity, but the black part, the South African part, and, you know, the rugby-loving part, et cetera, et cetera. Dat ons allemaal Suid-Afrikaners is. Dis van ongelukkig die einde van vanavond se fokus. Kijkers, se commentaar en voorstellen is altijd welkom. Skryf net die woord fokus, gevolgd door een kort boodskap. En SMS dit na 34444. Een SMS kost R2. En jy kan gerust ook een lid word van ons fokusgroep op Facebook. Van my, Lynette Francis, namens al die gasten vanavond. En die rest van die fokusspan, tot ziens, tot volgende zondag.